Vraag nommer 49, 'n dame vra: hoe kan ek die vrou vir my man wees wat ek behoort te wees as ons so baie met mekaar stry? Ons verskil die hele tyd met mekaar. Efesiërs 5 vers 21 sê: wees uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig. Dis nie die vrou wat aan die man moet onderdanig wees nie, die man moet aan die vrou onderdanig wees, sê die volgende vers, deur haar lief te hê. Jy's nie alleen nie. Ons almal verskil van mekaar, want opposites attract, en ek en my vrou Anet het die wonderlike ontdekking gemaak dat dit eintlik mekaar komplementeer. En dis eers toe, vandat ons mekaar se verskille erken het, dat ons mekaar begin vind het. Ek hou van oranje, sy hou van blou. Sy's kort, ek is lank. Het maak nie saak wat dit is nie, ons verskil omtrent op alles van mekaar. Maar dis juis dit wat ons saam beter maak. So wat is die geheim? Het gaan nie oor wie reg of verkeerd is nie. Het gaan nie oor wie wen nie. Het gaan oor ons huwelik, ons wat saam moet wen. Celebrate mekaar se verskille.